Goeiemorgen vrienden, het is vandaag vrijdag die 5e maart. Net weer eens vir julle sê vrienden, as kunnen 100 mense in die kerk te kom, julle is welkom naar die kerkgebouw te kom, julle is welkom om vir Karikat te laat weet. Vrienden, want sy moet print die name uit en so aan, so dit is een bykie admin wat sy moet doen daar, asseblief laat dat weet vrienden, as julle kom, dat ons het net kan opteken. Ik denk niet dat daar gaan probleme wees nie, maar kom ons bespreek maar dat jy nou nie daar kom en dan is hy ou te leer gesteld nie, vriende. Ek wil vandag met julle die beginstukkie doen uit Psalm 120, die eerste versie. Psalm 120, die eerste versie. Die Psalm sê, in my nood het ek na die Here geroep en hy het my gebed verhoor. In my nood het ek na die Here geroep en hy het my gebed verhoor. Vriende, mag dit jou en my getuienis wees in die tyd dat ons in nood na die Here geroep het en dat hy inderdaad jou en my gebed verhoor het. Miskien nie soos jy dit wou gehad het, maar dat dit op 'n ander manier, op sy eie tyd, op sy eie manier jou gebed verhoor het. Vriende, mag jylle in hierdie tyd 'n vrede in jylle ervaar, omdat jylle God ken, omdat jylle Jesus ken, en omdat jylle die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, dan is ons vandag in Jeremia 10. Jeremia 10. Nou, vriende, ek wil jylle met 'n baie rustig wees, want ek wil vir jylle hierdie gedeelte lees. Dit is eintlik 'n baie mooi gedeelte, hy praat nou hier oor die Israelitiese afgode en al die goed, liewe vriende, en terwyl hy so daar dink, en dit het ek in Jesaja ook met julle hanteer, is, dink so 'n bietjie, vriende, want baie keer kan ons dan nou lees, mos nou as 'n toeskouer, maar dink so 'n bietjie as ek en jy deurgaan, wat is ons moderne afgode, soos ek al baie keer vir julle gesê het in Jesaja, vriende, ons moderne afgode is heel dikwels ons intellek, ons is net slimmer as slim. Ons dink ons weet alles, ons dink ons kan alles verklaar, ons dink die wetenskap kan alles verklaar, terwyl die wetenskaplik is vir jou baie regheid, sê jy, ons weet maar baie ten dele. Baie keer het ons nou waarheid ontdek, net om oor 'n jaar te sê, maar dit is nie meer 'n waarheid. Ja, vriende, so, wat is jou afgod? Is die feit dat jy sterk en dat jy gesond is en dat jy alles kan vermag, is dit jou afgod? Is jou afgod dat jy so gesond is dat jy eintlik glad nie vir God eintlik nodig het nie. So, jy gaan dit eers doen, jy gaan eers na God toe gaan, wanneer dit met jou baie sleg gaan. Wat is jou afgod? Wat is jou afgod, 'n moderne afgod? Is dit jou geld? Is dit jou vriende? Is dit jou gewoontes? Jou gewoontes, liewe vriende, wat daai gewoonte ook al mag wees, miskien drink jy te veel. Miskien party jy te veel. Miskien sport jy te veel. Miskien, liewe vriende, wat ook al. Is dit jou afgode? Afgode is iets wat jou wegtrek van God af. Afgode is wat maak, liewe vriende, dat ek en jy nie in die verhouding met God staan wat ons behoort te staan. Dit is wat afgod is. Dit is iets wat ons eintlik in die plek van God stel. Is dit jou tyd? Baie van ons tyd is 'n probleem, is ons tyd, sê ons. Draak ons af God. God moet maar, soos ons gister vir mekaar gesê het, eergister vir mekaar gesê, God moet maar so 'n bietjie op die backburner leef. So ons tyd, ons gemak is ons af God. Ons wil nou net nie bietjie ongemak beleef nie, nê. Liewe vriende, ons program is ons af God. Af God is iets wat jy in die plek van God stel. Wanneer goed dinge wat vir God belangrik is, liewe vriende, nie meer eintlik vir jou van belang is nie, en jy elke keer verskonings het en goed in daai plek skuif, dit raak jou af God. 'n God wat belangriker is as God, iets wat jy God uit die pad uit skuif en jou tyd en jou gemak en liewe vriende, raak nou jou afgod, raak nou eintlik jou God, nê. So net, dan wil ek nou lees vir julle wat hierdie Israelitiese afgod is, nê. Ek gaan nie weer vir julle nou, laat ek dit maar weer sê. Onthou, Israeliete het alles gedoen op hierdie stadium wat verkeerd is. Hulle het oral ander afgode aanbid en dacht hulle aangekarm. Nou praat Jeremia. Sit sommer so rustig en luister, vriende.
Dink 'n bietjie in jou eie lewe, wat is die dinge wat nie lekker is. Luister wat die Here vir julle sê, Israeliete, kom sê Jeremia. So sê die Here: Moenie die gewoontes van die heidenasies aanleer nie. Moenie die gewoontes van die heidenasies aanleer nie. Vriende, nou daaroor kan ek en jy ons nou 'n mond vol van mekaar sê. Die gewoontes, liewe vriende, wat destructief is, slegte gewoontes is. Money, sex en power is wat Richard Foster op 'n stadium sê vir ons. Dit is die groot afgode van die moderne tyd. En dit is wat die heidenasies daai tyd is vir hulle afgode ook gewees. Money, sex en power. Nee. Moenie die gewoontes van die heidenasies aanleer. Moenie bang wees vir die tekens aan die hemel nie, want dit is die heidenasies wat daarvoor bang is, né? Liewe vriende, hierdie lees jou tekens. Lekker om daarna te kyk. Maar nou in liewe vriende, is wanneer jy nou begin dat mense vir jou jou fortuin lees en wat is jou sterre en wat voorspel dit vir jou? Besop af, besop vir waarsêers, besop vir toer dokters, besop vir daai tipe goed, liewe vriende, wat vir jou en vir my op die ouene bang maak oor ons toekoms. Ons toekoms lê in God se hand. Dit lê in geen mense hand nie, word lê in geen voorspelling se hand nie. Is om jy iets oor bloedlyn vloeke ook. Vriende, as jy 'n kind van die Here is, moet ons snert. So besop af, as jy nie 'n kind van die Here is nie, dan lê ek in daai goed daar lê. Maar as jy 'n kind van die Here is, ek bloedlyn vloeke, liewe vriende, is absoluut snert. Nie 'n kind van die Here nie. Ja, wel, dan kan daar 'n klomp ander goed lê, maar as jy kind van die Here is, het God en Jesus in Christus vir jou kom sterf tot 'n volkomme versoening vir al jou sondes. As niks en niemand wat enige mag dan oor jou het nie. Nee, so besop om goed as aan te hang wat ander mense aanhang, nê. Nee. Hulle voorskrif om 'n God te kry is sinloos. Hulle kap 'n boom in die bos af en ambagsmag man kerf dit uit met 'n beitel. Hy versier dit met silwer en goud, met hamer en spykers slaan hy dit vas, dat dit nie omkantel nie. Sulke gode kan net so min praat as 'n hoor mooi sê hy. Sulke gode kan net so min praat as 'n voël verskrikkel, 'n voël verskrikker in 'n komkommerland. Is dit nie mooi gestel, vriende? Kan net so min praat as 'n voël verskrikker in 'n komkommerland. Hulle moet gedra word, want hulle kan nie loop nie. Moenie vir hulle bang wees nie, want hulle het geen mag om goed of kwaad te doen. Kom sê Jeremia vir die volk, hè. Waar is iemand soos u, Here? U is die groot mag van u naam. U is die groot. Die mag van u naam is groot. Wie sou u nie dien nie? Koning van die nasies. Dit kom u toe en dan sit daar amper al vir belydenis. Onder al die wyse mense, onder al die konings van die nasies, is daar niemand soos u nie. Hulle is almal gekke en dwaase, want 'n stuk hout kan vir 'n mens niks leer nie. Die silwer beslag kom uit Tarsus of uit Gauteng. Die goud uit Oefus of wat ook al daar bo is, nê. Dit is die werk van 'n ambagsman en 'n goudsmit. Die afgode is geklee in pers en rooi wolstof. Alles die werk van kunstenaars. Maar die Here is die ware God. Hy is die lewende God, die koning vir altyd. Van sy toren bewe die aarde, deen sy woede kan die nasies dit nie uithou nie. So moet julle vir hulle sê, die gode wat nie in die hemel en die aarde gemaak het nie, sal van die aarde af verdwyn onder die hemel uit. Dit is die Here wat met sy krag die aarde gemaak het, wat met sy wysheid die wêreld gevestig het, en met insig die hemel oopgesprei het, kom sê Jeremia. Wanneer hy sy stem laat hoor, druis die water in die hemel, hy laat die mis opstyg van die eindes van die aarde af. Hy laat die weerlig slaan, wanneer dit reën. Hy laat die wind uit sy voorraadskure uitkom. Dan sien elke mens hoe dom, hoe sonder kennis hy of sy is, dan staan elke goudsmit verleë met sy afgodsbeeld, want sy beeld is bedrog. Daar is geen lewe in nie. Hulle is niks werd gode, voorwerpe van spot. Hulle vergaan as die tyd van afrekening kom. Die God van Jakob is nie soos hulle nie. Hy is die skepper van alles en almal.
Israël is die volk wat aan hom behoort. Die Heere, die Almachtige, is sy naam. Vrienden, ek en jy bid hierdie God. Kalfijn het op een stadium gesê, die mense hart is een afgode fabriek. Vrienden, gaan kyk, mykie miskien, wat het jy in die plek van God gestel, en sê weer vir die Heere, ek is so jammer. Heere, ek wil u kom aanbid. U is die skepper van alles en allemaal. U is die Heere, die Almachtige. Ondersoek jouself, vriende. Kyk wat het is, wat jy miskien in die plek van God gestel het. Jou tyd, jou geld, jou volprogram, jou vriende, jou stokperkies, jou jag, jou visvang, jou golf, jou party met jou vriendinne, jou kunstklasse, jou pottebakker klasse wat jy het, jou skilderkunste, of wat ook, dat jy nie meer tyd het vir die Here nie. Wat is jou en my moderne afgode? Kom ons gaan lê dit voor die Here. En sê, Here, ons is jammer, ons wil weer vir u in die eerste plek in ons lewens stel. Here, ek dank u vir hierdie gedeelte in Jeremia, en ons kom vra vir die Here, dat ons u te alle tye in ons lewens eerste sal stel. Gee dat ons nie afgode sal aanbid nie, maar werklik vir u sal aanbid. Vriende, ek wil julle wegstuur hierdie week, dat julle inderdaad, of hierdie dag, dat julle inderdaad een bietjie introspeksie sal gaan hou, en ek wil vir julle wegstuur, dat julle sal belewe dat God jou lief het, dat Jesus met sagtheid na jou kyk, en dat die Heilige Gees by jou teenwoordig is.